Genesis met I Can't Dance hier op Mielie FM. Mielie FM wat kuier hier by die Langerhof in Park Mark. Die mense loop rond, die mense sop lekker. So as jy nog nie hier is nie, hoekom nie? En as jy hier toe kom, een plek waar jy 'n draai moet gaan maak, is al by Annemarie by stalletjie 455. En net so 'n bietjie om jouself te pamper. Annemarie, baie baie welkom hier by Mielie FM. Ja, baie dankie en dankie vir die geleentheid. Annemarie, vertel vir ons 'n bietjie as hulle daar by jou stalletjie loop vanaand, wat kry hulle daar? Wel, jy gaan ons eers ruik voor jy ons sien. So ons het al hierdie lekker bath bombs en ons het badsoute wat ons alles natuurlik maak. En dan het ons personalized soap wat 'n boodskapie in het. En ja, produkte soos hair glitter, body shimmer, al sulke lekker dingetjies. Alles natuurlik, 100% handmade. So ja, ons ruik heerlik. Ons het nou so 'n bietjie van die lug af gepraat. Jy hoef nie net 'n geskenkie te gaan koop by jou nie, jy kan Nee. iets vir jouself daar kom koop. Ons promote self-love. Ons kom agter Bloemfontein se vrouens kyk nie na hulle self nie. So daai van kom ons gaan lê bietjie in die bad en geniet net die bad. Ons bath bombs is daarvoor gemaak, is om te lê en net jouself te geniet en te relax. En nou ook meneer, as jy daar buite is, jy mag nog steeds 'n geskenkie vir jou vrou gaan koop. Natuurlik. Ja. Altyd welkom. Natuurlik. Gaan maak 'n draai daar by stalletjie 455. Vra vir Annemarie en sê vir haar wat kan jy vir jou vrou koop, of dames, jy daar buite is, gaan vra vir haar wat is die beste. En ons kuier nie net vir vrouens nie, ons kuier vir mans en ons kuier vir kinders met surprise bomme ook, so daar's iets binne in die bom. So dit is by stalletjie 455 hier by die Langerhof in Park Mark. Gaan vra vir Annemarie. Annemarie, sterkte vir julle. Ek hoop julle het 'n Baie dankie. fantastiese aand verder, maar julle is elke Saterdag ook hier so. Ons is elke Saterdag hier. So, stalletjie 455, Annemarie, onthou die naam. Bly geskakel net hier op Mielie FM. Jy het Langerhof in Park, jou buurt, jou stasie.